Beleef jy vreugde? Nee, ek praat nie van die kortstondige bly wees oor iets nie, oor die uitsien na 'n vakansie of die geluk wat jy ervaar as jy of jou kinders presteer, of die lekkerte van 'n heerlike salige ete saam met ander of iets spesiaals nie. Dis wonderlike spatsels goedheid wat ons menswees met stukke rykdom vul en ons moet dit omhels. Maar diepe vreugde is iets anders. Dis iets blywend. Dis vasgelê in die kaders van jou wese en jy ervaar dit ongeag jou omstandighede. Dis soos 'n onroerende daarheen gaan plek waarin jy gaan selfs wanneer die donker by jou agterdeur ingesypel het. Jy nie lekker voel nie of jy sommer net omgekrap of ontsteld is of dalk net so bietjie onvergenoegd voel. Kom ons onthou vandag 'n paar dinge, soos: vreugde lê daarin om jouself te vier. Dis om die mens te wees wat jy is binne die omstandighede waar jy nou is. In jou is daar soveel mooi en goed om te vier. Kyk 'n slag met die alles sien oë van die Heilige Gees na jou binnekant, na die mooi wat jy is, die positiewe verskil wat jy maak, of omdat jy net is wie jy is. Vreugde is nie net te vind op ander plekke nie. Jy hoef nie die wêreld vol te reis om dit te vind nie. Dit lê daar op jou voorstoep. Ja, daar waar jy elke dag leef, werk, die gewone en die alledaagse doen, met mense omgaan, daar is vreugde. Dis raakvat by jou. Ons moet dit net sien, waardeer en indrink. En dan die waarheid, vreugde lê in gee. En daardie gee hoef nie groot en omvangryk te wees nie. Dis so eenvoudig soos 'n glimlag, 'n help iemand, 'n luister regtig na iemand se hart, 'n sagte of waarderende woord. Ja, vreugde is soos parfuum. Jy kan dit nie aangee sonder om self 'n bietjie op jou te voel en te ruik nie. Vreugde vind jy in die opkyk in jou Vader se oë. Wanneer ek en jy wegkyk van onsself en opkyk in die een wie se oë sag en lief op ons rus, dan kan ons nie anders as om vreugde en vrede te beleef nie. Kom ons bid hieroor. O Heilige Here, U ken my. U weet dat ek soms sukkel om tussen al die dinge deur regtig vreugde te ervaar. Ja Here, ek is soms maar 'n baie donker bril mens. Haal asseblief vandag die grys gekleurde brille van my oë af en vervang dit met daardie lense wat sonskyn sien. Wat sonskyn sien omdat ek weet dat ek vasgehou word in groot genade, in goedheid en in u omvangryke liefde. Amen.